Goeiedag en dankie dat jy hierdie week saam met ons reis hier by Inspireer waar ons praat oor raakvat vriende. En terwyl ons hierdie week afsluit, wil ek jou nooi, wil ek jou vra om daai mense wat waardevol is in jou lewe, om hulle te eer, om vir hulle dankie te sê vir wie hulle is. So in kort wil ek jou vra, moenie blomme bring na iemand se begrafnis nie. In die lewe, vertel hoe jy oor hulle voel. Sê genoeg dankie. Sê genoeg ek waardeer jou. En veral my pelle, daai ding wat ek gesê het, ek sal aan my regter oorlop raak as ek aan julle dink. Julle weet wie julle is. Dankie. Dankie vir wie julle is en dankie vir julle belegging in my persoonlike lewe. Mag ons dankbaar lewe. Mag ons mense koester, want dit uiteindelik is die enigste skatte wat ek en jy eendag kan saamvat hemel toe. Eer die mense wat waarde toevoeg in jou lewe. Ek en jy kan nie te veel dankie sê nie. Ek en jy kan nie te veel sê ons waardeer jou en ons is lief vir jou nie. En elkeen van ons het 'n storie van mense wat jou te naam gekom het, mense wat dalk jy het 'n ander verwagting gehad, hulle het nie daai verwagting ontmoet nie. Maar my belewenis rondom vriendskap is die waarde wat mense kan toevoeg is soveel meer as die leed wat hulle jou kan aandoen. Eer jou vriende en mag ons goddelike vriendskappe koester sodat elkeen van ons kan uitkom by God se meesterplan vir ons lewens. Kom ons bid saam. Hemelvader, dankie vir hierdie week wat ons net kon saam reis rondom vriendskap. En my gebed is dat elkeen wat in hierdie week deel was van hierdie reis, Here, dat ons goeie goddelike vriende sal hê. Dat ons vriende sal hê wat ons sal eer, wat ons sal bedank, Here, wat ons sal waardeer. En dat ons hierdie reis wat ons die lewe noem, nie alleen sal doen nie, maar dat ons dit sal doen saam met mense, sodat ons lewens uiteindelik die koning van alle konings, Jesus Christus, sal verheerlik. In Jesus se mooi naam. Amen.